Goeiemôre Uitsig gemeente. Eerskomende Woensdag die 18de is dit munisipale verkiesing. En om vandag se uitsignuus mee te begin, lees ek vir u voor uit 'n brief wat ons ontvang het van die moderamen van die Algemene Sinode van die NG Kerk. In die komende verkiesing sal Suid-Afrikaners die reg hê om te stem vir beide 'n bepaalde politieke party asook 'n individuele kandidaat wat 'n bepaalde wijk verteenwoordig. Daarom moet ons as lidmate ons stem deurdag en met groot wysheid uitoefen, om toe te sien dat ons stede en dorpe bestuur sal word deur eerbare, bekwame mense. Hulle moet die integriteit hê om almal se belange op die hart te dra. Ons moet onsself die volgende soort praktiese vrae afvra. Is ons strate skoon en veilig? Het ons almal toegang tot die basiese dienste van 'n normale huishouding? Water, elektrisiteit, vullisverwydering, gesondheidsorg ensovoorts. Hoe word omgesien na die armes en kwesbares in ons gemeenskap? In watter mate word al die sektore van die plaaslike gemeenskap doeltreffend betrek by die ontwikkeling van die dorp of stad en al sy mense? Hoe lyk die gemeenskapsontwikkelingsprogramme van die plaaslike owerheid en in watter mate sal die mense op die nominasielys uitvoering gee aan hierdie behoeftes? Ons moet verstaan dat ons werklik hier 'n praktiese verskil kan maak aan die kwaliteit van ons lewens in en rondom ons huise. Daarom is dit so 'n groot verantwoordelikheid ten opsigte van ons en ons kinders om vir ons 'n goeie toekoms te beding in hierdie land. Ons as gereformeerdes verstaan ons Christelike roeping so dat ons God se heerskappy moet soek en bevorder op elke terrein van die samelewing. Met vanjaar se plaaslike verkiesing kan ons verder hieraan praktiese uitvoering gee. Laat ons nie net as geloofsgemeenskap saam met ons medeburgers stem nie, maar ook saam bid vir 'n vreedsame en geseënde uitkoms van hierdie verkiesing op hande. Daarom kan ons ook gelowig en biddend die oploop, die verloop en die afloop van hierdie verkiesing in die hande van God plaas. Verlede Woensdag het Uitsig Kleuterskool 'n groot pretloop gehad. Die deelnemers moes 'n klomp rondes om die kerkkompleks voltooi en daar was selfs water en verversingspunte vir hierdie veeleisende roete. Uitsignuus was ook daar. Goed, Linda, vinniger, vinniger, vinniger. Kom nou daar nie, jy moet al 2 maal op gewees het. Greep sy handjie vas, maar ek kan net 'n foto van julle vat. Kan die Sonja wil ook sien hoe lyk julle as julle stap. Kom. Ons het lekker gestap. Dankie Tannie. Maar julle stap lekker. Is julle klaar? Ja. Kom maar jy stap. Dan groet ek nou eers weer en ek laat julle met hierdie vraag. Is dit waarna ons nou net gekyk het, dan nie juis die ons en ons kinders se goeie toekoms waarvan die sinodale brief praat nie? Gaan maak hierdie week 'n verskil. Mooi bly.